Hallo vriende en baie welkom by vandag se broodbrokkie. Dit voel dikwels asof die bekommernisse van die lewe ons wil versmoor. Of dit nou gaan oor finansies, gesondheid of familie, vrees wil gedurig ons vrede steel. Maar vandag gaan ons kyk waar ons hierdie swaar laste kan neersit. Ons skrifgedeelte kom uit 1 Petrus 5 vers 7 wat soos volg lees: Werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Die Griekse woord wat Petrus hier vir werp gebruik, beteken om iets heeltemal van jou af weg te gooi. Dis soos om 'n swaar vrag van jou eie skouers af te tel en dit op die rug van 'n sterk perd te laai. Dit is nie net 'n tydelike leen van jou sorges nie, dit is 'n eenmalige totale oorgawe. Vanuit die perspektief van God se vrye genade is hierdie opdrag 'n enorme troos. Dink daaraan, God het reeds die allergrootste prys vir jou betaal. Hy het sy eie seun, Jesus Christus, gegee om jou sondeskuld te betaal en jou verlossing volkome te bewerkstellig. Jy het niks gedoen om dit te verdien nie. Dit is pure genade. As God jou reeds gered het toe jy nog 'n sondaar was, waarom sal hy nou skielik ophou om vir jou te sorg? Nou dat jy sy kind is, sal hy verseker in jou daaglikse behoeftes voorsien. Die God van die ewigheid gee om vir die kleinste besonderhede van jou lewe. Tog beteken dit nie ons lewens is altyd sonder storms nie. God laat soms beproewing toe sodat ons geloof getoets kan word. Nie omdat hy ons wil straf nie, maar om vir ons te wys of ons hierdie waarheid werklik glo. Toetse suiwer ons geloof en wys vir ons of ons op ons eie krag steun of werklik op sy vrye genade rus. Hier is 'n belangrike waarheid om vandag te onthou. As God die ewigheid vir jou oopgebreek het deur Jesus, sal hy nie môre ophou om vir jou te sorg nie. Jou sorges is nie te groot vir sy almag nie en jou vrese is nie te klein vir sy omgee nie. Die vraag is, glo ons werklik hierdie feit? Elke toets is 'n geleentheid om God deur ons geloof te verheerlik en te wys dat ons werklik in sy vaderlike voorsienigheid glo. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir u onverdiende en vrye genade. Dankie dat U my verlossing klaar bewerkstellig het deur U Seun, Jesus Christus. Vergewe my dat ek so dikwels my eie sorges probeer dra. Ek werp vandag al my bekommernisse opnuut weer op U. Wys my asseblief U getrouheid te midde van elke toets wat ek beleef. Dankie dat U elke liewe dag vir my sorg. In die naam van die Here Jesus Christus. Amen.